Mijn naam is Sherman Posse. Erfenis. Ken jij als mens jouw erfenis? Erfenisdag is een vakantiedag wat jaarlijks 24 september herdenk wordt. Als breinmense word ons baie keer uitgemaak as 'n groep wat nie kultuur, tradisies en geskiedenis het nie. Maar wat ek as 'n kleerling duidelik maak, dat ons wel 'n geskiedenis en lewenswyse het wat strek oor vele generasies. Met die nuwe Suid-Afrika het die kabinet besluit dat elke Suid-Afrikaner op spesifieke dag, naamlik Erfenisdag, maak nie saak van watter bevolkingsgroep hulle eie erfenis kan herdenk. Dit is ook verblydend dat die Khoisan of die Boesmans wat tot hierdie dag woonagtig in Suid-Afrika is, sy status in hierdie nuwe Suid-Afrika erken word. G.R. van Mielie, Boesmans stories deel 1 van mitologie en legende sê vir ons dat die Khoisan oorspronklik jagterversamelaars was. Deel van die Khoisan groep en verwant aan die Khoikhoi wat in teenstelling met die San nomadiese veeboere was. Die Boesmans word beskou as die oorspronklike inwoners van Suid-Afrika en woon reeds 40,000 jaar lank in die suidweste van ons land. In die gebied wat vandag as Botswana bekend staan, het die Khoikhoi waarskynlik 2000 jaar gelede na die Kaapprovinsie getrek waar hulle die San aangetrek het. Europese het hulle Hottentotte genoem, 'n verwysing na hulle taal wat volgens die blanke so Hotten gepraat is dat dit geklink het soos Hottentot. Hierdie twee groepe het saamgespeld en staan vandag bekend as die Khoisan. Suid-Afrika staan bekend as die reënboognasie weens sy etnokulturele verskynlikheid. Die etniese kulture van Suid-Afrika behoort aan 'n aantal breër kulturele en linguistiese groepe. Die Sotho bestaan uit die Noord-Sotho, Suid-Sotho en die Tswanas. Die Songhan, Tsongas en die Wendas van die noordelike streke wat as eie soortige groepe onderskei word. Die grootste groep is die Luni wat bestaan uit die Zulus, Swazi, Xhosa en Ndebele volke. Europese etniese groepe in Suid-Afrika waaronder Afrikaner en Anglo-Afrikaanse die buitenste is. Ten spyte van die eenheid gesegreer deur taalooreenkomste, toon hierdie etniese groepe uitlopende kulturele kenmerke. Hiermee bedank ek Creative Commons erkenning uit die ingeliksdeel. Ubuntu, 'n manier van omgee, kom al van toekoms se tyd in die klering nasie voor. Waar ons enige iets by ons biere kon vra van suiker tot 'n wasmapen, wat saam sy bevorder het vir al kerkbestuie en paasnaweke. Breinmense het 'n besonderse aanvulling vir musiek en ritme en is baie lief vir sang. Daar is talle sang- en koorverenigings as ook orkeste in die breingemeenskap. Vra bekend is Annie B en Vicky Simpson, wat gesing het by die Rugby Wêreldbeker van 1995, wat al talle geslagte opera en ballet uitvoerings in Kaapstad op die planke gebring het en ook toere onderneem het. Die Kaapse Karnaval wat jaarliks in Januarie in Kaapstad gehou word en die Mal Eierkoor en orkes uitvoerings vorm 'n belangrike deel van die stad se vakansie. Die Karnaval bestaan uit verskeie mededingende groepe wat vroeër jaar op Nuwejaars as singend, Nuwejaarsdag as singend en dansend deur Kaapstad se strate geparadeer het. Deesdae word die Karnaval waartydens die Kaapse Kropse hulle toertjies en vrolike jalerkleurige kostuums vertoon in 'n stadion aangebied. Die feestelikhede in die Kerstyd vind in 'n gewyde atmosfeer plaas, maar is nie minder as skuilhoek nie. Dit bestaan hoofsaaklik uit kore en orkeste wat kersliedere sing en speel. Breinmense presteer ook op die gebiede van uitvoerende kunste en letterkunde. Bekende breindigters is Adam Smol, S.V. Petersen en P.J. Vlaanderen. Suid-Afrika het die mees diverse populasie ter wêreld, van taal, kultuur en geskiedenis, maak dit deel van ons reënboognasie. As ons erfenis en Ubuntu bymekaar sit, kan Suid-Afrika nog 'n mooier land wees. Breinmense is deel van hierdie erfenis en dra by tot die diversiteit van ons land. Erfenis is deel van ons almal. Ons moet trots wees op ons erfenis en het koester sodat ons nageslag van ons kulture en geskiedenis moet leer en so ook weet waarvan ons kom en saam die reënboognasie bou.